Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 2, God se verbonde met ons vir 7 tot 13 Januarie. Ons geheteks vers vir hierdie week is in Deuteronomium 28 vers 1 en vers 2. Dit lees As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde en al hierdie seënings sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Deuteronomium 28 vers 1 en 2. Ek lees weer. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, Ons sou voldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel. Daonstal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde en al hierdie seënings sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Deuteronomium 28 vers 1 en 2. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om hierdie lesse saam te bespreek. Dankie Heer vir elke dag en elke week se lesse. En ons bid Here dat U asb. dat ons hier leer op ons harte sal skryf sodat ons 'n getuienis vir U sal wees, sodat ons dienende diensknegte vir U sal wees wat U koninkryk sal uitbrei tot verhasing van U koms. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai, goeiemôre baie, welkom ons prediking vir vandag se les. Ehm voor ons nou aan vandag se les toe gaan, wil ek net weer eens baie dankie sê vir elkeen van julle se ondersteuning. Julle ondersteuning deur die duimsopknopjie te druk die sker knopie te druk. Julle gebede en ook julle finansiële bydra. Ons vra asb lief vir die van u wat dit moontlik is of jy vir ons elke maand 'n bedrag kan stuur. Ehm um, ons wil baie graag ehm um, ook 'n kragopwekker kry sodat ons nog steeds kan aangaan met die werk. Eh uh, terwyl die krag af is en ehm um, want ek het ook 'n voltydse werk hoewel ek eintlik vier werk. Hier is my vyfde nie dat hierdie werk is nie, se bediening. Ehm um, wat my nogal besig hou deur die dag. En as jy krag so baie af is, mense, my tyd word baie kort gesny en ek kom nie by alles uit nie. So om hierdie bediening ehm um, ehm um, bietjie te versterk, ehm um, sal dit baie help as u ons kan ondersteun dat ons 'n uh, fonds so kan optel dat ons ons onkosses kan dek eerste plek en dan natuurlik ehm um, die kragopwekker uh, kan kry ehm um, of dit nou solar of wat ek moet nog kyk na pryse wat die beste prys gaan wees en wat gaan werk vir die ekskuus my Engels vir die setup hierso ehm so, um, so asseblief as dit in in hart kan vind jy kan ook vir my voorstelle stuur van ehm um, wat jy kan voorstel wat die beste gaan werk ehm um, ek het drie skreens skerms waarop ek werk 'n komputer 'n uh, box komputer en uh, natuurlik ligtig gaan nodig wees. Ehm um, so ja, uh, kom dit voorstelle en bid vir ons asseblief dat die Here vir ons sal deur oopmaak en uh, ons bid dat as dit vir u moontlik is dat eh uh, die Here dan ook u gee sal seën. Soos ons ook gaan kyk na ehm um, ons les vandag wat Woensdag 11 Januarie is en die opskrif is die 10de kontrak Nou die lesse sê en dit is baie waar, daar's 'n noue geestelike verband tussen die betaal van 10de en ons verhouding met God. Die Israeliete het altyd gevloreer wanneer hulle gehoorsaam aan God was, toe hulle getrou hulle tien as 'n offergawe geskenk het. Maar in teenoorstelling daarmee het hulle weer in moeilike tye beland wanneer hulle dit nie gedoen het nie. En so was hulle en 'n kringloop van gehoorsaamheid en voorspoed en ongehoorsaamheid en probleme. En dit was tontuie van een van hierdie kringloope van ontroue teenoor God dat God deur die profeet Malajaagie 'n tweesydige kontrak voorgestel het tussen God en die volk. En ons lees dit in Malajaagie 3 vers 7 tot 11 of eintlik nie voorgestel het nie, die Here het hulle herinner daaraan. En ons lees in Malajaagie 3 vers 7 tot 10 die volgende: sê dat die daad van julle vaders dat julle van my insette afgewyk en dit nie onderhou nie keer terug na my en ek sal na julle terugkeer sê die Here van die leerskare maar julle vra waarın moet ons terugkeer mag 'n mens God beroof want julle beroof my en julle sê waarın het ons u beroof in tiendes en offergawe met die vloek is julle belaai en tog beroof julle my hele die hele nasie bring die hele tiende na die skathuis sodat daar spys in my huis kan wees. En byproef my tog hierin, sê die Here van die leerskaare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. Ek sal ook die sprinkaan van julle afweer sodat hy die opbrinks van julle grond nie sal verwoes nie. Ook die wynestok op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskaare. Die vraag wat hier gevra word, watter beloftes en verpligtinge word in hierdie verse gevind? Nou God beloof hierso dat as hulle na hom toe sou terugkeer, hy na hulle toe sou terugkeer. Maar wat bedoel hy? In wat is dit wat hulle na hom toe moet terugkeer? Hy sê want julle beroof my in die tiendes en die offergawe. En dit is omdat hulle God beroof het dat hulle vervloek was, dat hulle onder 'n vloek was. Maar God gee ook 'n oplossing. En Jesaja vers 10 van Malagi 3, "Bring die hele tiende na die skathuis." En let wel, hy sê die hele tiende na die skathuis. En 'n tiende is natuurlik 10% van jou inkomste. En dan beloof hy en hy sê, "Sal ek vir julle die vensters van die hemel oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën uitstort." En oorvloedig beteken oorlopend. En dan kan dit wat oorlopend is Kan ons die oormaat gebruik om ander te help en om God se saak te bevorder. Ons lees in Raad oor Rentmeesterskap bladsy 75 die volgende dit sê: Hy was 'n enige gebore seun gegee het om vir u te sterf, het 'n verbond met u gesluit. Hy gee u sy seëninge en in ruil daarvoor verwag hy tien as 'n offergawe van u. Niemand sal ooit durf sê dat daar geen manier vir hom was waarop hy die saak kon verstaan nie. God se plan met tienis en offergawe word onoomwonde in die 3de hoofstuk van Maleagi verklaar. God verwag getrouheid van sy menslike rentmeesters aan die kontrak wat hy met hulle aangegaan het. En dan is daar 'n pragtige voorbeeld van 'n positiewe kringloop van gehoorsaamheid gedurende die heerskappy van koning Hizkia van Juda. Toe daar 'n baie groot herlewing in Juda plaas gevind het. En die mense het trou hulle tiendes en hulle offergawe na die tempelskathuis gebring het. En daar het soveel ingekom dat dit in hope by die tempel opgestapel was. Kyk gerus eh uh, Kronieke hoofstuk 31. En wat was die gevolg geweest? Ons lees in 2 Kronieke 31 vers 10. Het die hoëpriester Azaria van die huis van Sadok met hom gespreek en gesê vandat hulle die offergawe na die huis van die Here gebring het. Hier het ons tot versadiging en hou nog oorvloedig oor want die Here het sy volk geseën sodat ons hierdie menigte oorgehou het. God is altyd getrou. Ons moet dit net glo. Ons vra aan die einde van die dag, wat sê jou 10de betaling of gebrek daaraan oor jou eie geeslikheid en jou verhouding met God. Dis natuurlik 'n persoonlike vraag hier wat 'n saak tussen my en die Here is. Maar ons lees in Matteus 23 vers 23. En ek haal hierdie aan want daar's baie mense wat sê ons lewe in die Nuwe Testamentiese tyd ons hoef nie tiendes te gee nie. En hier is die gedeelte wat gebruik word, Matteus 23 vers 23 waar Jesus sê: Wee julle skrifgeleerders en fariseërs, geveinstes, want julle gee tiendes en kry sament in aanwys en, en koriander en dan sê die mense, "Ah, sien julle daai Mense wat 10% gee van alles, is soos die Fariseërs, hulle is gefyns is. Maar weer eens moet ons net verder lees. Jesus sê verder: En die swaarste van die wet laat julle na: Die reg in die barmhartigheid en die trou, met ander woorde, om die reg van die weese en die weduwee te laat geskied om hulle te verdedig. Om barmhartig teenoor jou medemens en trou teenoor God te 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 bou. En ons sê Jesus hysop. Hierdie dinge behoort jy te doen sonder om die ander na te laat. So wat sê Jesus? Hy sê ons moet tiendes gee, maar ons moet ook reg en barmhartigheid en trou laat voortleef. Moet uitbring. Dan kan ons ook van die wees vir wie die Here wanneer hy kom gaan sê. Matteus 25 vers 21 mooi so. Goeie en getroue dienskneg oorweinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer en dit nie net in die nuwe hemel en nuwe aarde nie maar selfs nou en hier is dit die Here se begeerte dat ons 'n lewe in oorvloed moet leef kom ons bid Hemelse Vader baie dankie dat u altyd getrou is Heer u wat gesê het dat daar lig was en daar was lig is dieselfde God wat sê Dan sal ek die vense uit van die hemel oopmaak en op julle oorvloedige seën uitstort. Here, U sal doen wat U beloof. Help ons, Here asseblief, om in geloof die eerste tree vorentoe te stap en aan U te gee wat aan U behoort. Tiendes en offergawe en ook ons hele hart, ons lewens. Want ons behoort aan U, Here. U het ons nie net geskaap nie, maar U het ons gekoop met die kosbare bloed van Jesus Christus. Here, ons behoort aan U en ons bid die Here asseblief neem alles wat ons het neem dit vir u Heer en laat dit gebruik word vir eer en verheerliking van u naam uitbreiding van u koninkryk en verhasing van u koms ons bid dit asseblief in Jesus se naam amen Dats hy baie dankie julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les en weer eens baie dankie vir elkeen wat ons help om hierdie bediening te versprei. Drie duim se knoppie te druk en ook die deel knoppie of die share knoppie te druk en dit te deel met almal sover moontlik. Tot volgende keer. God se regue seën.